Indien die totale aanbod kromme vermaak onelasties is, sal 'n toename in totale vraag tot 'n toename in... Wel, die vraag vra eintlik, wat is die effek van 'n toename in totale vraag indien totale aanbod onelasties is? Nou, hoe lyk 'n vermaak onelastiese aanbod kromme? Ja, vertikaal. Ons totale aanbod kromme. Ons ewige prysvlak. Nou is die vraag eintlik, wat is die effek van 'n toename in totale vraag? 'n Toename in totale vraag word voorgestel deur 'n regwaarts verskuiwing van die totale vraag kromme. Ons sien dat die prysvlak verhoog en geen effek op die inkome vlak nie. Party van julle sal weet, maar ons is eintlik hier nou by volle indiensname. So, vermaak onelastiese aanbod kromme, toename in vraag het net effek op die prysvlak. En nou is dit maar net 'n kwessie van te gaan soek watter van die stellings voldoen aan hierdie vereiste. Ons sien stelling 1 sê dat die pryspyl sal styg.